Right, welkom hier so by Farmbook. Paale Resies 2019. Ons is hier so by Klaas, hulle het hulle Roland 340 Rotocat ingeskryf. Ons praat bietjie met Gerard, hy gaan ons vertel hoekom is hulle 'n goeie contender en hoekom is gaan die baler die mas opkom. Gerard, lyk die dinge. Baie goed en jy? Nee, wat aan die gang. Welkom hier so by die Paale Resies. Baie dankie. Ons sien uit, lyk dit wat dink jy, hoe gaan die Klaas maak? Jong, ek is Gerard Dierik, ek van Trekland Belfort, ons het agentskap daar, ons is al so 27 jaar in die gang. Ja, ek dink ons het een baie goeie kwaliteit baler, ek kom van Duitsland, want natuurlijk is dit dan baie hoë kwaliteit. Ek kan so vinnig deurgaan met die baler, met een paar puntjies vir jou wys, dat ek dink nie, hoekom ons baie goeie product het. Ok, right, ons moet mee by die pika begin. Kom, ons begin met sy aandrijving. Sy aandrijving, nee, op ons aandrijving van ons baler het ons een groot clutch, nee, so ons het nie een breekbout nie. Wat een groot voordeel is, wat natuurlijk die kapasiteit baie verhoog. Net gou hier so inkom, so kom ons van hier af. Right, so julle die clutch is hier, wow, ok, daar, yes. Ja, dan is een pick-up, nee, ons pick-up het 4 tanden op die ribbiekie plaat. Nee, ons ribbiekies is baie sterk, is versterk. Jy sal sien ons pick-up is baie voor op ons baler, wat die vloei verbeter. En natuurlijk ook, nee, kan jy dan ook uit die trekker uit sien, nee, hoe die materiaal deurgaan. Jy sê het een baie beter beheer oor die materiaal, amper as ek so kan sê. En die pick-up is baie voor, nee, met ander woord, die vloei van die materiaal is baie reguiter, en dan baie beter ook. Dan het ons spiral router, jy sal sien, is een groot 4 spiral router. En die spiral is die groot gedeelte is, nee, laat hy die voer egalig invoer in die balkamer in, ten een hoë kapasiteit. Hier is een routercut baler, so jy sal sien, as ons lemme, en dan ook een dubbel router, wat dan die materiaal kan opsnij in 7 cm stakkies. Maar sê vir my, wat ek meen, as mens praat van routercut, die routercut concept, is iets wat Klaas basis gepioneer het, as ek so kan sê. Hoeveel jaar hardloop hierdie balers al met die mechanisme, en wat is jou regte groot voordeel van jou routercut bo jou gewone invoermechanismes? Die routercut systeem kom al van ons 46 balers af, nee, wat meer as 30 jaar oud is. Nee, die groot voordeel daarvan is, nee, as jy jou materiaal opsny, soos hierdie baler in 7 cm opsny, en jy kan so bal, nee, binnen een bal ring sit, en jou bees eet het, en hy trek het uit, en vat hy mond vol, hy trek nie die hele hompgras uit, en hy vermors het nie. Dit is die groot voordeel, so die vermorsing van die voer is minder, as jy jou routercut baler gebruik, en jy voer het vir jou bees. Hy sê, en dit is sommer net op die ouds wat ek wil sê, amper veldbeeste wat jy moet voer en hy goed, en dat sê, nou kyk, nie, voerkrale gaan jy nou nog een baie groter voordeel met jy voermengere en al hy goed ook. Ja, sê ek, want die voer is klaar opgesny, met dan hoe die voermenger werk nie so hard nie, so jy het laat nie nodig om het weer op te sny nie, dit is reeds opgesny. En sê, gif my dan by jylle aandrijving, so ek het gesien, as een radkas daar so, hoe werk hy dan, tap hy dan af, na jou verskillende kante toe, of hoe maak is? Ja, ek kan geef jou wees, nee, ons gaan van die binnenkant, of van die klets in die binnenkant, nee, wat om aandrijf, nee, na radkast toe, en kom hy deur, nee, met die dikshaft in die kant, met die dubbel rad, nee, wat natuurlijk dan jou router toe gaan, en dan die rest, nee, gaan dan jou balkamer toe, nee, wat 16 stal rollers het, nee, wat geseelde bedings het, ons vind het in Suid-Afrika, dat die geseelde beding beter doen, nee, want hy is nie, hy is dienstvry, so jy vermoeide dienst nie. Seker, maar al die, en ja, en jou stof, want die stof is net een ongelooflike groot probleem. So jy hoef nie, so jy grease hulle basis nie, jy gaan net af, hy is geseel, einde van die story. Hy is geseel nie, jy hoef nie met die dienst nie, en natuurlijk nie, soos ek sê, is het beter vir die stofomstandighede in Suid-Afrika. Ons het gevind nie, dat die baler nie, sy bedings hou ongelooflik lang nie, so, ons het nie net om een baler in te voer nie met die baler wat sy bedings gegreasement word nie. Ons aandrijwings is baie fris, ons het B20 kettings op, nie met heavy duty ratte, en as ek gesê het 16 rollers, en 16 rollers is belangrijk op ons baler. Het gaan oor 16 rollers, dan jy meer spasie wat jy drukking op die bal het. Nie, baler is, rollers is ribbe, so jy kan nie een balstaking hee met die baler, in baie droe omstandighede nie, en ook met 16 rollers kan ons dan milireste, koringreste, enige reste kan ons baal sonder enige probleem. Klaat die probleme met hom en ek sien hierdie ene het tou ook by, so hy kan met tou of net baal, is ek recht? Ja, ons Rotocat baler kom standaard nie met tou en net kiet op, so jy kan al twee doen, jy kan ook sien, ons het 6 plekke nie om tou aan te sit, en ons kan uit net op, so dis basis een kwestie van omtrent 15 secondes, en dan kan ons het oorskakel net toe of na tou toe. En sê vir my, wat is die, kom ons praat net gevinnig tussen tou en net, wat is jou groot voordele van net bo tou of tou bo net, of het gaan het oor wat wil jy maak?
Ja, dat gaan we omstandigheden wat jy baal ook nie, soos ek sal sê, as jy baie goedkoop materiaal baal nie, soos mielereste of koringreste, dan sal die ons baie keer tou opneem, want dat is een beetje goedkoper. Maar as het gevind nie, as jy enigszins hooi maak nie, is net beter. Je verrotting is minder, tenminste 10% verrotting wat jy minder het. En natuurlijk is jy baalerse capaciteit hoor nie, want ons knoop baie vinniger as met tou. So ja, jy kan jy tenminste 50% amper bysit op jy baalerse capaciteit as jy dan net 50! Kan. Ja, ons kan opgaan en dan so gemakkelijk na 90 bale uur toe, nee, waarop ons op touw hardloop, nee, hardloop seker so op so 55 na 60 bale toe. So jy kan nogal redelijk hoor gaan. Dit maak baie sin, en dit is een baie kleiner, ek wil sê, kapitale uitleg, om te gaan in termen van kapasiteit, na net toe te gaan, as ons rarig te kyk na touw. As jy die som gaan maak, nee, oor as jy net bal, die hoeveelheid wat jy vinniger baal, met andere, jy het staan minder, jy het minder dieselverbruik, minder slijtasie, en as jy die totale som gaan maak, jy het met jou verrotting wat minder is, is net goedkoper as tou. Sien, daai maak sin. Een van die goed wat ek gehoor het, wat die ouens wel sê, is dat die son die net kwaai stik in brand, as jy hom nou buite los, dat hy nie langer as 'n jaar kan staan, jy val die bale uit mekaar uit. Is dit die issue waar die tou dalk 'n bietjie beter is, of moet jy maar net jou boerdery praktyke aanpas ooreenkomstig? Ja, dit is waar nie, in Suid-Afrikaanse omstandighede, nee, het ons net so 2 jaar leeftijd. Hou kan seker 'n bietjie meer net opsit, dan gaan jy die leeftijd kan verleng, maar met tou, nee, kan nou die trek seker na 4 jaar toe. So die leeftijd nee, van die tou is definitief langer as net. Ja, dit is definitief een factor, so as jy baler langer as 2 jaar oud, dan sal ek aanbeveel dat hou, maar dan kyk na tou. Ek sê dan gaan vir my, hoe werk hierdie tou mechanisme dan precies? Ja, ons tou mechanisme is uniek, nee, ons tou hardloop net deur wieliekie, hardloop hier so ook deur wieliekie daar so, jy sal sien hardloop hier so deur ook, en dan hardloop ons nie in die middel, nie, hardloop ons van die 2 pype waar die tou ingaan, so is die klatsch aan die kant, nie, waar die cam trek, en gooi die 2 pype in die center van die baler in, en dan trek die baal die tou, so is het glad nie elektrische motor nie, is het glad nie polies nie, so is het kommervrye proces nie, en die systeem is ook al oor die 30 jaar uit wat het laas het. So, dit is een baie goeie concept wat ons behou. Hulle is al lang al aan hom gekarring het, as hy nie gewerk het nie. Dit is feit, definitief. Ok, right. Ja, kom ons ons man uit, soms so. Zeg of my, en dan hier so kaniekie aan die achterkant, waarvoor is hy? En dit is een autoloop system, want dan elke keer wanneer die baal oopmaak, dan gee jy elke ketting gee jy een bietjie olie, nee, hy het so 5 liter kaniekie daar so, nee, wat dan gemakkelijk. So, elke keer wat die, letterlijk, wanneer hy die bal, wil sê die balkamer oopmaak, wanneer hy die bal optel uitgooi, dan gee hy hem amper net soos tssst, wat hy sy oliekies kry dan. Met die kwastie op die ketting, so die ketting word altyd gelubriseer. Ok, so ons is nou hier aan die ander kant van die baler, vertel my gauw bietjie hier so, daar is een lekker plek om jou net, extra net te hou, en dan, wat, waarvoor is hierdie spring? Kom ek gaan vertel ek, hierdie stelsel wat ons hier so het, net as een optie om ons touwmechanisme 14, 17, 19 of 22 bindings te sit, so ons kan bepaal hoeveel touw sit ons op ons baler, en as jy oor gaan na net toe, kan ons dan op net ook gaan van 1.9 tot 6 bindings net, wat ons kan opsit. En soos ek laatst gesê, dit is baie vinnig om oor te skakel van tussen touw en net, en dit is ook bitter makkelijk om hierdie rol net, wat baie zwaar is, daar in te kry, kan ek veel wijs vanaf. Ja, dit is... Ek oopmaak en die rol net daar en ek stoot hem net weer so. My machtig! Hou het nie arbeid nodig nie, baie makkelijk, baie gereed. Zwaar rol net, gaan kap hem net weer so, laat ek hem net. As hy! Dan druk hem net oor, nee, druk hem binnen in. Nee, so, die operateur kan hem self in, so die sit op glat, nee. Iemand het gedink daar so. Is weet jy ons die Duitsers? Ja, hulle hou nie van sikkelie. Ons het aan die kant van die baler, nee, het ons een valvebank, nee, wat jy dan die droeise druk op die baler kan stel, so jy kan die baler se sy cilinders nek, en met die valve nek in die broek, so normaalweg jy trek in 180 bar, met die valve kan jy stel in 130 bar, tot en met 230 bar, nie wat dan vir jou voordeel gee, met dan jy kan bepaal, hoe zwaar wil jy baal maak, allemaal self beteken dat jy zwaarste baal hee, en ja, ons te mark in Suid-Afrika, wat ons beteken die baal wil verkoop, en dan moet jy op een standaard wees, wat al die ander mense ook is, so ons wil die baal dan kan afstel, dat ons een 220 kg baal het. As jy baal per ton verkoop, of jy eie baal het, dan kan jy die valve opstel na 230 bar toe, wat dan die valvebank om dan toe uit tot 230 bar, en dan maak jy dan baie zwaarder baal
wat dan per ton dan verkoop kan word. Of ja, dat is hele vervoer dan, want die vervoerkosten is dan een issue. En dat is baie eenvoudig, net die welf net draai je basis net los, of je draai hem vast, net soos baie eenvoudig. Omdat het stel langs. Baie, baie makkelijk. En die oranje pijp? Die oranje pijp is basis nie, het gebeur nie met die klaas nie, maar als die klaas ballen nou vast staan, nee, dan kan je die pijp uithaal, nee, sit hem op die splines daar so in, nee, dan kan je hem terugtrek, nee, dan skop hy die gras uit. Nee, dan hoef je niet daar in te klim en te grauw in die balkamera voor. Die keer te gaan, nee. Nou, oké, jawel. Gelukkig skop in die vasies, dit is die belangrijkste. Dit gebeur nie som om die klaas ballen, as dit gebeur nie, dan is daarvoor, dan is die gras nat. Ek is met jou. En sê vir my, hier is so'n boksie aan die kant, is dit bietjie elektronics? Ja, dit is basically elektronics, nee. Ons het controlbox binnen die trekker, dan is een harnas wat deur is. Jy sien ons harnas het glad nie plaks of lasplek in die hardloop regheid deur, nee, na hierdie elektronische box toe. En dan plak hy daar, en dit natuurlijk gaan word gebruik, nee, om te tel hoeveel balen het jy, en ons kan kyk hoeveel bindings kan jy ook opsit op net of touw wat jy kan oorskakel. Ons kan ook kyk, nee, as jy natuurlijk, als het een automatische baler moet aanhouden, dan is daar dan tenminste een paar goedjes nee, wat hij met dit kan beheer, zodat hij vol automatisch kan knoop, wat hij vol is. Uitstekend. En dan, zeg vir my hierdie mechanisme wat die so is, wat daar deur hardloop. So vanaf jy net nog gepraat oor die spring is maar net wat demper het nie op die pick-up nie, dat hy net baie op, weet, op die veerstelsel hardloop, dat hy nie solid is nie, en dan hierdie pipe hier so nie, kan jy basis nie die hoogte van jou pick-up stel. So jy druk het die pinnetjie en dan kan jy hom hoor en laag stel, en dan af natuurlijk nie hoog as jou trekker groot wiele het hy. So as jy trekker hoog wiele het nie, natuurlijk kan jy hom dan laag stel, of as hy nie een kleine wieliekie sê, dan kan jy die pick-up bietjie hoor optel. Wat dit is baie makkeliker as wat jy nou met die drawbar heel tyd met rond werk en uit die bevang. Ja, het glad nie met die drawbar. Die baler as hy gepiedehou word door die handelaar, word die drawbar gestel, jy hoef nooit weer aan te stel. Jy kan net die pennetjie druk, en as jy die hoogte van die pick-up wil stel. En dan ook belangrijk is, nou, as jy twee pick-up wieliekies voor in ons baler, en nou al twee swivel, nee, wat een baie groot faktor is, nou, is met ander woord, as jy bietjie links en rechts ry, en dit is nie solid nie, en hulle sit baie voor op ons pick-up. So as daar enigszins een obstructie is, nee, dan tel hy die pick-up op, zodat jy nie pick-up tines nie verloor. Uitstekend. Dus sê vir my, maar jylle tanden, is dit speciale klaas tanden, of is dit maar basis gewone tanden wat jy net insit en hy werk? Nee, dit is het klaas part, dit is het klaas pick-up tine. Ons het 4 tanden op die pick-up, wat redelijk baie is. Ons het 32 tanden hier af, nee, en dan is dit cam, wat die cam het ook so. Baie keer is het belangrijk, nee, want enige ding wat gras aangeen, nee, moet het kan los ook, so dit is ook baie belangrijk is om een cam te. En sê vir my, want hy het een cam pick-up op hier. Die cam pick-up, nee. Baie mense sê dit is negatief, ek sê vir jou is groot positief, nee, want as jy cam op het, net jy hoor kapasiteit op jou pick-up, nee, want hy gaan. Maar hoekom is dit? Verduidelik my 'n bietjie daai concept, want dit is iets wat ek nog helemaal lekker klik, nee, en baie ouens sê nee, maar hy moet camless wees en wat ook al. Nou wat 'n cam, nee, wat 'n cam doen basis, nee, hy gee die gras aan, nee, en wat hy doen daarna, hy los hom en hy gaan weg. Hy moet die gras kan los en gras moet kan aangaan. As hy byloop in die selfde richting, het jy baie keer een vervloeiprobleem, en dan het jy nie die vloei wat ons het met die hoge kapasiteit wat ons het nie. Ja, want hy vat hom weer half onder, ek wil sê as hy te vinnig gaan, dan trek hy hom weer onder toe deur. Nee, want dan hy nie cam nie, want dan wat hy doen, hy gee aan en hy los hom, en dan as hy onderkom, dan vat hy weer. Precies die selfde met die enige stroper sy reel voer. Hy tel het op nie, en hy het die cam nie wat het los, want hy kan net nie bly anders dan nie rond te gaan. Nou hierso, dit is die selfde concept, jy wil nie met hom weer deurkam nie, so jy moet hom los, laat hy deurgaan na jou router toe, en dit is ook, as jy nie een cam het nie, sê ek vir jou, denk ek nie, jy die so hoog kapasiteit, so het ons het hierso nie. Uitstekend, dit maak baie, baie goeie sin, daai. Right, so ons is nou hierso by die, in die achterkant hier in die balkamer, verduidelik my gou, wat is speciaal hierso? Kom ek jou gou sê, nou, ons het weer eens, wat ek jou sê, jy kan sien, ons het net 16 rollers, as jy nou kan kyk, dan sien jy die oppervlak per roller wat die drukking op die voer het. En dit is die groot voordeel, dat jy nie balstakings het nie. En dit is ook die voordeel, kom ons het nie, dat ons enige milireste, koringreste, enige reste kan bal. Dit is die groot volspiral router wat ons daar in het. En as jy sien, ons het in die baler tos twee duimpies in. In die kant, dit is maar net een sluitplaat wat ons het, dan kan die balkamer sluit dan nie. Want dan hoor jy kan met die baler nie, ongelooflik baie bale bal, ons kan 80,000 bale toe deur met hom gaan, want ons het die sluitplaat. Dus die sluitplaat, en as die sluitplaat deur is, dan weet jy dat het vervang om net, of voor hy nog deurkom, en dit is net die ding wat jy vervang, en jy beskerm, want hy hou, as ek nou reg is, het ek hierdie kant kyk, hy hou basis jou bal weg van die balkamer af, so hy sluit nie hier deur nie.
Ja, met andere woorden, as die plaat deursluit, dan vervang ons hem net weer. En soos ek sê, nee, hy verleng die leeftijd nie van die balkamer baie. Dis nou 'n simpel eenvoudige oplossing, rarig. Maar as hulle seker hulle wil dit doen, want dan gaan hulle nooit nuwe balers verkoop nie. Ja, dit is wat hoekom baler Klaas net 'n markleider in Suid-Afrika is, net wat die mense weet. Dis 'n baler wat baie lank hou, goeie tweedehandse markwaarde het. En ja, hy het net oneindiglik goeie kapasiteit. Wat ook verander is op die 340's net teenoor die ouers, net. Ons het nou 50 mm aste, ons rollers is bietjie is versterk, is dikker rollers en dan ook ons aste aan die kante kan nou met 'n flange losbou. So dit is dit om het goedkoper te maak vir die kliënt en dan 'n bietjie meer duursaam, meer heavy duty as die vorige 340's. Graai, terwyl hy hom nou daarso toe maak, verduidelik my gou daarso van daai silinders hoe werk hulle? So sien ons baler het twee silinders net, dis dubbel aksie silinders net wat dan ook die oop en toe maak net dan verbeter net dat dit vinniger kan plaasvind. Sien daai lok is net oop vir die veiligheid. Dit steek in so daai se lok, ja. Ja. Also, jy kan sien die dubbel aksie vinnig trek en terug. Sit hy in druk en as jy dan weer oop maak, dan kan jy ook weer sien as hy oop maak net die dubbel aksie dan weer vinnig oop maak. Maar dit behoort 'n baie groot voordeel môre te wees daai gebeur daai gedeelte vinnig oop en toe. Dit is waar, ja. Die trek is nou op idle, so natuurlijk nie gebeur dit, dan vinnig is hy boor revolusies is. Uitstekend, yes. Ok, so kom ons. Hey daar, Klaas Roland, 340. So sê gou vir my, as jy nou moet dink, resies môre, wat dink jy is julle grootste voordeel? Wel, as dit 'n Duitse baler is, hoë tegnologie, ons pick-up is baie voorgeplaas by die baler, so is dit 'n bitter hoë kapasiteit. So ja, ek dink môre as ons nie wen nie, dan gaan dit oor die operateur wees. Geen pressure op oor die trekker nie. Gerard, as dit 'n baie goeie baler en ek dink môre nee, enige ou nee wat dalk 'n foutjie maak, gaan dit dalk van die kompetisie koers nee, maar ja, dat ons die beste produk het, verseker. Uitstekend. Gerard, baie dankie. Dankie. Ok, so die Klaas Roland 340 Rautocat. Hy het 'n totaal van 42.23 ton per uur gedoen. Hy was actually op 'n stadium los voor gewees totdat hulle so 'n bietjie optimisties was. Te veel spoed gegee en die pick-up vasgedraai. Maar hulle het hom daarna vinnig los gekry en toe was hy weer aan die gang gewees. En dit het hom toe die totaal gegee wat hy gekry het, 42.23 ton per hektaar, per uur. En dit en hy het 'n baldigtheid gehad van 252 kg per kubieke meter. Sy gemiddelde balgewig was 520 kg. Hy het egter toe 'n penalty gekry want hulle het net twee reps opgesit in plaas van die 3,5 soos wat ooreengekom is voor die tyd. En ons het 'n totale tyd penalty toegepas wat toe met 67% wat hy toe tyd bygekry het. Die hoofrede daarvoor is maar dat ons voor die tyd met die boer ooreengekom het dat ons meer as 3 reps opsit, juist dat hy nie moet sukkel met breekbale nie. So dit is hoekom hulle hierdie rowwe penalty gekry het op die einde van die dag. Maar all in all, julle kan sien op die scoresheet, hy het eintlik baie goed gedoen voordat hy sy penalty gekry het en op die dag het hy regtig ongelooflik goed gevaar. So ja, soos hulle sê, better luck next time. En dan kyk uit vir ons ander produk video's en die volledige balerresies. Tot volgende keer. Groete.